Goeiedag en baie welkomie saam met ons by ons oordeenkintyd saam waar ons na Jesus se woorde kyk. En vandag kyk ons uh of gister en vandag en so aan na Jesus se woorde waar hy eintlik konflik met Fariseërs opstel. En dis dalk nodig dat ek en jy dit hoor want daar's iets van die van die gees, saad van die Fariseer ook maar binne in jou en my. Maar hoor hierdie woorde Johannes 8:39. Hulle het daarop gereageer. Abraham is ons pa, Jesus antwoord hulle as julle ware kinders van Abraham was sou julle doen wat Abraham gedoen het. Nou onthou jy gister het ek gesê Abraham praat van godsdienst, nê? Nee? Abraham praat van die ou manier van dinge doen. Abraham praat van jou kultuur en jou geboorte en jou agtergrond en baie mense roem daarop. Hulle sê ons is kinders van Abraham. Met ander woorde, ek kom uit 'n Christelike huishouding of ek is Afrikaner of wat ook al jou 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 chip op jou skouers waarom jy dink jy reg is. Jesus sê: "Dis goed, dis mooi. Ek ken Abraham, ek ken Christenskap. Ek ken die Afrikaner se geskiedenis en jy moet doen wat die oorspronklikes gedoen het." En wat dit beteken is net die volgende in eenvoudige taal. Elke beweging, elke godsdienst, elke elke iets moois wat begin, begin baie goed en dan is daar naderhand net volgelinge wat nie meer doen wat die oorspronklikes gedoen het nie, maar hulle is deel van die groep, maar hulle het die hart van die begin verloor. En as wat Jesus sê, moenie die hart van Abraham verloor nie. Wat was die hart van Abraham? Hy was 'n gelowige volgeling in verhouding met God. So moenie die hart van Abraham verloor nie. Moenie die hart van jou denominasie verloor nie. Moenie die hart van jou kultuur verloor nie. Wat was die hart? Wat was die begin? Ons het geluister na Jesus. Ons was volgelinge van Jesus. Ons was gehoorsaam aan Jesus. Dit het net nooit oor die godsdienste gegaan nie, nooit oor die, gegaan, nooit oor die kultuur, dit het, het nooit oor die die bysaak, oor die naam, die denominasie gegaan nie. Dit het altyd oor Jesus gegaan. So bly by die begin, bly by die hart. Jesus is die hart, die middle point. Kom ons bid daarvoor in ons eie lewens. Ja maar so Vader, ons kan so maklik fokus verloor. Ons kan so maklik 'n groep volg, 'n kultuur volg. 'n organisasie, 'n denominasie. Ons kan maklik die aanhangsel volg in plaas van die oorspronklike. En die oorspronklike is 'n verhouding met Jesus. Help my, help my om net 'n verhouding met Jesus elke dag te hê. Dankie daarvoor. Dankie vir die uitnodiging in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.